Hallo, welkom hier bij Fastspace. Ons kuier saam met die boerane hier bij Hotspot. En ons gaan bykie deur hierdie boeraan aanbieding loop met Christopher Havenga. En ek wil gou hier iemand aanhaal, ek stap hier saam met Martinus deur te sê, ag, jy kan hier maak keer koop op kleer, want al hierdie diere is reg. En ek dink, het is wrachtig, wrachtig waar. Maar ja, kom luister saam, hierdie is een lekkie enetjie. Live, dit is die live nie. Christopher, goeiemiddag, hoe gaan het? Yes, goed om jou tieners. Baie, baie goed. Christopher, is weer tyd dat ons bykie boeraan praat, ons het so rikkie allemaal afgeskeep met die boerane. Maar as ons het ek en al deurgestap, en hierdie is rarig Stompie sy beste aanbieding, ooit. Ja, kijk, vanaf ek betrokke is, moet ek eerlijk sê, dit is rechtig, denk ek, uitseker aanbieding, seker definitief sy beste, wat ek betrokke is. Ja, is baie sterk dieren, van bille af dwarsie tot die vrouwelike dieren, en weet, as jy na hierdie eerste drie bille kyk, wat ons om hierby staan, ek denk, is goed dat ons bykie hoër staan, is om hierdie wellige breedtok te sien, baie goeie mannelijkheid in die kop, baie goeie maalbreed op hierdie bille, goeie lengte, goeie diepte, bille met baie goeie bespiering, wat laag tot op die hak afkom. Met al drie die bille kan jy kyk hoe lekker sterk is hulle op hulle toplijne. Hierdie bil staan ook baie mooi, ja. Dit is precies in die rasie, wat ons die combinatie van lengte en breedte en diepte. Dit is precies wat ons hier so sien. So ek wil verstomp jy baie geluk wens vir ons wat kettle met hulle aanbieding. Ek dink hier staan, actually 6 bille hier wat enige stoetdeler kan kom koop morgen. En in die rest baie goeie kruisbille om weet fenomenale goeie kruis verse deel, so ja, dis hier. Christopher, ons het hier drie bulle het ons speciaal nog gekyk, en het vir my wat uitgaan is, jy het hier drie bulle wat allemaal alles het wat jy wil hee, maar jy kan ook soms sien, daar is iets van allemaal in hierdie drie bulle. Jy het hier van Afrika, lot 61, wat een harde klip, harde bespierde bulle is, en hy sien het in sy gewig, hy is 10-10 korter as partij van hulle, en hier, want die bespiering wys in sy gewig hier, het is ongelooflik. Bulse jump muscles, jy weet, overal is hier, kyk na die binnen en buiten duie van die bul, en kyk hoe gaan die rugbespiering gaan in die skof, onder by sy skouwers, en dis wat ons wil hier, en enige ras soek jy hierdie, jy soek hierdie sterk bespiering op enige bul, so hierdie bul is fenomenaal, wat binnen en buiten duie aan betref, kop, nek, hy is net een voelhels bul, is een rechtige, besonderse bul. Dan na die lot 62, jy is wat eindstaande vir een poena is die daar bespiering oor die rug, ek is bykie daar kan kyk of ek die mense kan kry, is die enorme breed rug wat daar het, groot voer om die boerarms, en het sterk nek, en dit is wat jy wil hee in jou poena, en dit is wat jy wil teel. Ja, ek denk poenas is altyd die uitdaging om een goeie poena bil te teel, en hierdie bil is vir my baie besonders, weer eens die geweldige goeie toplijn breed oor die rug, baie goeie oogspier, en wat baie goed is, die bil het een baie goeie skede, sterk in sy borstvloer, baie sterk vir een poena bil, ja, een besonders sterk bil daar hoor, vir poena, ouwe wat poena genetica soek, dis die bil om te krik maar. Christopher, ek wil een ander billetje daar op die ander kant gaan uitkyk, so kom ons stap gesien toe, dan wil ek jou vir mense wees, wat denk ek is een van die ouwens wat hulle nie moet miskyk nie. 100. Christopher, ons staan hier so, ek so vinnig voorbij gestap en dok myself eers maar, hierdie is een van die bille wat die ouwens daar kan miskyk, hier is lot 95, wat is jou opinie oor hierdie billetje, dit is hy staan vir my rarig uit, dit is een bykie later mature type bil, maar so, dit is vir my een mooi bil. Ja, ek dink dit is een bil wat net hier gaan balans het, en baie goeie haarkwaliteit op hierdie bil, baie goeie kwaliteit op hom, en ek dink is, as jy sê, is een later rijd bil, maar bil met besonderde goeie lengte op hom, bil met baie goeie breed sit-been verhouding het. Ek dink hierdie bil, ou wat hierdie bil gaan koop, gaan oor 2 jaar gaan hy al die pad smile, want ek dink dit is baie correcte bil. So, ja, dit wil om definitief dog te hou, maar. So enige goeie koei gaan vir jou goeie diere gee uit, dit is allemaal so. En dink sy keeling is ook reg, so kyk hoe lekker laag kom sy bespiering binnen sy hak af. Kyk daar, die bespiering kom diep in sy hak af, dit is nie een kort vark bil nie. So ek dink dat hierdie type bille is die bille wat eventueel deurkom as goeie bille, en ek denk ek het baie tyd vir hierdie bille, en ek gaan het afdeer. Christopher, hier is ons nou by die dames, ons spring sommer weg hier by lot 1, is nie altyd dat jy weet, ons een van die beste vrouwens op lot 1 kry nie, maar ja, hoe is jou algemene indrukke oor die koeie en verse wat op hierdie veiling aangebied is? Nee, ek moet eerlijk sê, toe ek volgende hier stop, jy weet, die mense eerste indruk is mos jou blyende indruk, en dit wat ek gesien het, het my dadelik gevang, die eenvormigheid,
die totale diepte van hierdie vrouwelijke dieren, baie goeie eiers op hierdie verse, baie goeie sprong van diepte, kwaliteit, vrouwelijkheid. Die haarkwaliteit op hierdie dieren is fenomenaal vir die tyd van die jaar. Ek moet eerlijk sê, ek weet nie wat om eindelijk hier nie te kies. En dis lekker, dit is een voorreg om sulke dieren te kan sien en deel te wees van hierdie ras met sulke besonderse goeie wat ons het. Ek weet ons allemaal, ek en jy en Simon en allemaal het malle maatjies vir wie ons foto kies en ons favorite en ons gunsteling Lotte aanstuur en ek dink ons allemaal het sulke meer as 30 gestuur, want dit is wat hy is. Nee, ek sê het elke keer, maar ek weet nie wat om hier te kies nie, want die een lyk soos jou nie. En ek wil regtig weer vir Stompie geluk wens, want dit wys jou, dit is nie net een geteelery, dit is regtig doelgerigte teeling en een plan op die einde, want jy moet een plan hê waartoe jy werk. En hier kan jy beslis vandag sien, dat hierdie man het definitief een plan waartoe jy werk. Dit staan hier so. Christopher Kout, wij ons so gesels, kom ons stap bykie deur. Daar is een paar leiding wat altyd, ek is volgens my, dit wat Boston teel saam met sekere dele, dit is Boston Zinzan kombinatie, dit werk. Boston teel, fantastische vrouwelike dieren. Ja, ek dink, eers weet jy, die Zinzan dochters, hier so, hier is natuurlijk vir my een verskrikkelijke mooi versie. Kijk hier die wig op hierdie vers, kijk die prachtige, weet vir die vers, kijk hier mooi eierontwikkeling wat deurkom, baie goeie spene. Een vers wat regtig vir my baie, en haar kwaliteit en nog steeds vrouwelijkheid, lekker lang nek, fijn nekkie, wys vir my baie vrouwelijkheid op hierdie vers. En dan, ek weet nie, kyk hierdie keer, kyk hierdie wig, hier's 'n poena, kyk hierdie wig op hierdie. Dit is ongelooflik. Maar wat my uitstaan is die eiers. Die eiers is fenomenaal op ons koeie en ek wil regtig sê, dit is een van ons trademarks, dit is ons goeie vrouwelijke, mooi eier. Soos Lot 9 wat nog een Boston dochter is, Boston Zelma wat fantastisch is, sy staan moeilik op, Lot 10. Zinzan vers met kalf, kyk die breedte oor die heepbeen, sitbeen verhouding, deurgaans baie goeie balans op hierdie vers, fantastisch, kyk waar kom die eier aanhechting, vanaf Walwa af kom hy, toe kom die velle daar, as hierdie koei gaan kalf, hierdie vers gaan kalf, want sy een prachtige eier he, ek sê vir jou eiers wat dubbeldoel koeie, sy gat is ons kop. En dis wat ons wil hee. Ja, dit is. As jy nie melk het, jy het jy nie geld in jou sak. En dis wat ons boerane so sterk maak, want dit is baie goeie vir vleisras. Besonder vir goeie. Goeie eiers, goeie melk. Ja, ek wil jou gauw. Paar bontes vir die manne wat belangstel in die bontes. En dan is daar nog so een of twee kies wat hier uitstaan, wat jy verwijs, ek dink daar is ene. En ek dink, weet waarom jy my vat, ek dink jy vat my nou een baie speciale vers toe. Ach, een koei met een baie speciale vers, as ek het nie mis het nie. Jy wil hier so wees, hier na hierdie koei, kyk die vrouwelijkheid in hierdie koei, kyk hy in die fijn nekkie, baie mooie plooikies, kyk hy plooikies in die nek, die vrouwelijkheid, jy kan nou nie die kalf sien nie, maar dit is wat ons wil hee, die vrouwelijkheid met die fenomenale goeie kalf, as jy so koei het, kan jy bulle met so koei teel, dit is nie die boetsie koei wat vir jou bulle teel nie, dit is een vrouwelike koei wat vir jou bulle gaan teel, kyk het hierdie 25, die wig op hierdie koei, maar ek dink hier so, een van my favorites. Dink, een van baie sy favorites. Absoluut, een koei met balans, een koei met een baie goeie eier. Ja. Skoon onderlijn, een koei wat net eenvoudig van haarself praat. En jy moet daar op die kant staan, daar kom sy. Kyk net hierdie verskof. Dit is een ongelooflike verskof. Wat wil jy meer hee as dit? Die koei weeg 515 kilogram, jy sal het nie sê nie. Maar dit is nie wat, het gaan nie oor hoogte nie, het gaan oor lengte en breedte en diepte. Ja. En dit is wat jy wil hee, fenomenale koei met die staande kalf, jy kan nie meer as dit vraag nie. Dit is alles, nou kom ons nog die aanstap hier, soos ek denk ek nog die ander kant is nog so 10 gemerk, maar ja, die video gaan baie lang raak as dit hierin, Christopher baie dankie vir jou tyd, dankie vir weer eens dat ons kan gesels, en ek sien uit na een wonderlijke veiling en een wonderlijke jaar vir die boerane, want oorals waar ek kom, begin hierdie kwaliteit diere deurkom. Ek is verskrikkelijk opgewonde vir die ras waarin ons beweeg, en ons is hier om te bly, en een ding is kwaliteit, en dit kan ek verseker vir enige koper daar buiten sit, as jy die beeste kon koop op een veiling, gaan ons jou kwaliteit gee, en ons gaan jou dra as genootskap, en sal deel wees om jou te help op jou baan toe jou pad is. Christopher, baie dankie. Goed mense, maak seker jy kom hier uit, jy kan nog op Meerkat B, maar is altyd beter om die diere in lywe te sien, want ek kan vir jou sê, ek hier die foto's gesien, ek hier die video's gesien, en daar is geen manier dat jy hierdie diere kan justice doen, op sulke ongelooflike genetika nie. Kom maak 'n draai.